Cholesterol kry die skuld vir die sonde van die suiker. Cholesterol word beskuldig omdat jy kronies siek is en hulle sê dat jy 'n baie groot risiko vir hartvaskiekte het. Kom ek vertel vir jou, hoë trigliserides, dit is 'n ander merker op jou cholesterolpaneel, het 'n 2 keer hoër risiko vir hartvaskiekte. Hoë LDL cholesterol, sogenaamde slegte cholesterol, het slegs 'n 1.6 risiko as dit hoog is. Hoë trigliserides, dis vetselletjies in die bloed, het 'n 2.1 risiko vir hartsiekte. Trigliserides gaan op as jy baie koolhidrate eet, suiker, stysel. So doen 'n carnivore ketovore coaching sessie. In hierdie coaching sessie gaan ons ook praat oor cholesterol en in opvolg coaching sessies wat betaalbaar is as jy langere pad met my wil stap. Meeste coaching vriende hou daarvan om langere pad met my te stap. Maak tog sin. So die goedkoopste opsie op 'n coaching sessie is R250. Dit gee vir jou 'n halfuur konsultasie. Jy kan ook 'n uur konsultasie boek. Byvoorbeeld, ons het 'n R700 pakket wat vir jou 4 opvoedkundige bootcamps gee, 2 mindset bootcamps en dan die uur konsultasie op WhatsApp video call, waar ons in diepte dan genoeg tyd gaan hê om cholesterol ordentlik te bespreek. Ek stel voor jy vat daardie opsie. Maar WhatsApp my, dan stuur ek vir jou die goed aan. Die bootcamps wat ek van praat, die 4 bootcamps, opvoedkundige bootcamps wat ons nou het, die volgende, ons bied vanaand die spysvertering bootcamp aan, ons bied die aanvullingsbootcamp aan, die vetterige lewer bootcamp aan, wat vir jou baie gaan beteken, want die trigliserides sit ook om die lewer, dan kry jy vetterige lewer. Ensovoorts. Daar's 'n hele klomp bootcamps wat ons aanbied, byvoorbeeld die vaping nikotien bootcamp ook, mindset 45, mindset 46 bootcamps. Dis waar jy met die coaching vriende kan praat. Dis op Google Meet. Ons maak video-opnames. Jy kry jou notas in Afrikaans. Dis opvoedkundige bootcamps op Google Meet. Maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. As jy die carnivore reg doen, gaan jou HDL opgaan, dit is jou goeie cholesterol, en jou trigliserides gaan afgaan. As jy 'n hoë LDL het op carnivore, maar jou HDL is hoog en jou trigliserides is laag, is nie 'n risiko nie, want jy het glad nie die klein partikel cholesterol dan nie. Ek sal dit vir jou verduidelik in 'n coaching sessie. WhatsApp my.